Afrikaners, ons moet dit doen. Ons moet presies wat hierdie beeld hier agterwys. Dit is wat ons moet doen. Ons moet onsself bemagtig. Ons Afrikaanse besighede as individue, as entrepreneurs, as innovators, as kundiges. Ons moet die netwerk vorm onsself en onsself bemagtig deur tegnologie. Dit is wat ons doen by Afrikaner Site. Ons bring besighede bymekaar, ons bring idees bymekaar, ons bring vakkundiges bymekaar. In ondersteuning van dit gaan ons ten spyte van dat dit ons kos, dit gaan my geld kos elke keer as iemand dit doen, gaan ek toelaat dat julle julle webtuistes gaan toets vir hoe dit geoptimeer is vir die nuwe manier van hoe die internet gebruik gaan word. En dit is deur kunsmatige intelligensie. Ek gaan die link plaas in die comments of in die beskrywing. Gaan sien toe, tik jou webwerf in en kry die analise. En praat met jou web developer oor hoekom dit so lyk as dit sleg lyk. Onthou, jou webtuiste is net nog 'n foto op 'n muur van 1000 foto's van mense se gesigte. Jy word nie raak gesien as jy nie jou webtuiste bemark nie. So 'n webtuiste in isolasie beteken absoluut niks nie. As jy hom nie bemark en 'n klomp geld spandeer om mense daar te kry nie, gaan hy nie vir jou nuwe besigheid gee nie. En die enigste manier hoe jy besigheid gaan groei, is deur nuwe kliënte. Waar kry jy daai kliënte? As jy jou lokale mark gesaturate het en jy kan nie sosiale media aanwend of duur advertensies aanwend om nuwe kliënte te kry nie, is dit deur netwerk? Is dit deur samewerking? Is dit deur vennootskap? So ons gaan bykomend in Afrikaner Site ons eie web hosting ook launch, sodat die besighede nie meer in isolasie webtuistes besit nie, maar dat ons 'n netwerk van webtuistes bou tot almal se voordeel. So ek soek 'n vennootskap. Ek soek vennote wat in die ontwikkeling is van webtuistes, professioneel, met baie ervaring en klomp kliënte wat kan wys dat hulle verstaan hoe dit werk op Plesk, sodat ons by die Afrikaner site hierdie komponent kan bybring sodat ons hierdie webtuistes intrek van verskeie besighede, goed optimeer en dit aanwend nie net vir jou eie besigheid nie, maar die vennootskappe wat ons vorm deur middel van hierdie netwerk. Dis 'n sakekamer van formaat, maar digitaal. Mense, ons moet mekaar help. Ons moet mekaar se hande vat en ons moet vir mekaar ook besigheid gee. Die een hand was die ander ene. Daai gesegde is nie verniet daar nie. So, check die link in die beskrywing. In my profiel is daar natuurlik al die ander links van ons Afrikaner site onder andere. En kom op Afrikaner site. Begin daar. Begin deur sigbaar te raak. Gaan toets jou webwerf. Gaan toets en kyk of jy ooit gerank gaan word by ChatGPT en by Claude en Perplexity en by al die goeders. Die wêreld verander vinniger as wat jy besef. As jy nog ChatGPT gebruik in jou webbrowser, is jy al klaar nog besig op Windows 95. Kyk teenoor wat jy vandag het. Dit is waar jy sit as jy gaan chat in ChatGPT. Die wêreld het klaar verander, daai is verby. Die nuwe agente wat hulle uitbring, Claude, almal van hulle, Grok, wat geïntegreer word in die agtergrond. Ek praat nie van jy gaan in op die webwerf en tik in by ChatGPT en dan praat jy met hom nie. Daai is old school. Dis al klaar verby. Dit is letterlik om op Windows 95 te werk vandag.